Well, the nice thing about Yzerfontein is you always hear the sea. No matter where your house is in Yzerfontein, you will always hear the sea and the waves knocking against the rocks, that thundering of the waves knocking against the rocks. And if you don't live in a rocky area, when you live along the beach, you can hear the waves crashing on the beach every night. And that's what I can remember as a child. You would sleep at night with all the windows open, and the sea would actually soothe you to sleep at night. And when it's stormy and you've got bad weather, it actually thunders. It's almost like you cannot hear anything else except the thunder of the sea and the noise of the sea. I think Yzerfontein's biggest asset is the natural beauty. For one town to have so much natural beauty and for us to live so close to nature, it's almost unfair. Ek dink elke persoon wat hier intrek, maak nie saak van waar hy kom nie. Dit is net die rustigheid, die vriendelike mense, want die groep is mekaar. Ek meen, of jy nou 'n man ken of jy hom nie ken nie, al knik jy net jou kop, maar jy groet mense. En die kinders kan nog in die straat loop. Hier's nog wild, hier is voeltjies, hier is blomme. It's kind of like the forgotten place on the west coast. Everyone always shoots up to Langebaan or Paternoster, but they kind of forget to turn off in Yzerfontein. So it's kind of like a closer, untouched jewel of the west coast, I think. Where Yzerfontein gets its name from is not 100% sure. There are two trains of thought. Firstly, from the word Yzer, which means very cold and can refer to the icy waters of Yzerfontein. The second one from the word Yster, which means iron, and that could refer to the reddish color of the drinking water and the high iron content which it contained back in the days. Duisende jare terug, en in hierdie geval natuurlik praat ons nou van meer as 100,000 jaar terug, toe die ouens van die binneland af hiernatoe gestap het en by die see uitgekom het. As jy by die see is dit op die vlak, op seevlak natuurlik, alles is baie plat, en 'n mens wil altyd kan sien, so met die koppie wat hier was, of die koppie wat hier is by die hawe, en die koppie agter die dorp, as 'n mens daar so opklim, kan jy eintlik baie ver gesien het. Daar bovenaan, daai gat wat julle daar sien, is eintlik 'n baie waardevolle erfenis terrein. Dis 'n grot, dis 'n oorhanggrot wat gevorm het, en waar in middelsteen tydperk mense gebly het. Ons weet glad nie hoe hulle gelyk het nie. Dit is baie beslis ons almal se voorsate. Ek wens ons kan weet hoe hulle gelyk het, en 'n mens probeer om oorblyfsels te kry, en al wat ons daar gekry het, is 'n stuk kakebeen met 3 tande in. Volgens afleidings wat argeologe gemaak het, in die tyd wat die mense denke, die kognitiewe denke van die mens, verander het na die werklike meer modern menswees. Hulle was anatomies modern, maar hier het die ouens nou begin modern dink ook, want hulle het al die inligting wat hulle bymekaar gemaak het. Dit was nie net 'n geval van ons kry inligting, ons hanteer dit vandag en môre is dit vergete nie. Alles is bymekaar gemaak en dit het hulle hele optrede, hulle hele handeling beïnvloed. En hulle kon hulle self baie meer versorg het, omdat hulle geweet het wat is die voedselbronne en hoe om daai voedselbronne te benut. Yeah, there's something special about bringing out the first loads in the morning. We try to specifically bake in a way that customers can always come in and see bread being taken out the oven, and it's just one of those things, like it brings back instant memories from your mother or your grandmother baking bread, and it's just, you can't resist. It's just, the smell is so overwhelming, it just enlightens all old memories that you could have. The bakery in a small town's purpose is it's a place where people meet, come together, have meals and coffee with family and friends, and get their daily loaf of bread and pastries. Kuns is belangrik want dit laat jou deur jou oë lewe kry. Dat almal wat dit saam met jou kan geniet. Hulle wil dit sien, hulle wil sien hoe dit ontwikkel. Waar kom dit vandaan? Wat het jy met hom nou hierdie keer gemaak op daai doek, waar daar niks op was nie? En toe het jy dit verander in iets wat vir jou beteken, wat jy kan joune maak.
Ietsie anderster wat uniek is aan Yzerfontein is omdat ons nie 'n sentrale kunsgalery het in die dorp nie, het ons besluit om kunsgalerye in elke woonhuis oop te maak. Daarmee nooi ons die mense in ons huise in, ons heg vriendskap of ons begin met vriendskappe met die mense, hulle kom kyk na ons kuns. En ek dink dit is heel uniek aan Yzerfontein wat jy nie in enige ander dorp in Suid-Afrika gaan kry nie, waar jy by die kunstenaar aan huis kan kom. Jy kan saam met hom 'n glasie wyn drink, wat natuurlik 'n moed is aan die Weskus, of as jy 'n koppie tee wil drink, is dit ook welkom. Maar dan kan ons gesels, ons kan ons kuns vir julle wys, en ek dink dan is dit net makliker om agter die kap van die byl te kom van wat maak die kunstenaar tiek as te ware, hoekom hy sekere kunste beoefen. En ek dink dit die blootstelling vir die mense daar buite om op die Ysterroete te kan kom is net baie lekker en baie belangrik. The thing about a small town is people support you. Our business has been well supported by the locals, which we're really grateful for. It could have been a make or break for us initially, and fortunately it's made the business. Fantastic local people, Gin is made by using a lot of patience, good quality botanicals and products, and a lot of attention and care in what you do. So, to make an award-winning gin, you have to make some sacrifices. In terms of sacrifices, I mean how much we produce. So one thing that we do differently to most other people is that we make less gin per batch, but the gin that we make is a lot more flavorful and a lot smoother. And in that, we've made 2 award-winning gins out of 3 that we submitted. Wat maak 'n goeie restaurant? Consistency. Consistency, dedication. You must love what you do. As jy nie daarvan hou nie, dan as dit net vir jou job is, dan gaan jy dit nie maak nie. Jy moet regtig 'n passie hê vir dit. En te kan sê, wel, jy moet alles kan doen. Jy moet almal kan happy hou. En jy moet dit doen elke dag 100%. Ja, ek het 'n sê ding wat ek altyd maar sê, as mense vra hoe gaan dit? Sê ek nee man, dit gaan goed. Ek bly in Yzerfontein. So small towns aren't for everybody. Some people enjoy the city, but for me and my family, we enjoy being away from all the busyness in a place where we feel comfortable, safe and secure. It's a paradise on the beach. To fit into Yzer, you'd have to be very chilled. People enjoy their wine and their beer. It's a very social town. I mean, you can barely get home without someone inviting you for a glass of wine or a beer. So, yeah, definitely just completely relaxed. Be who you are. It's a very non-superficial town. Stories are very important for the history and tradition of a town. When a town has tradition, it's built on very solid foundations, and people can always refer back to it. It shows you that the town has come a long way, and that there were some very interesting people living in that town, and some interesting happenings in the town at the time. So the next chapter of Yzerfontein will be the new stories that all the new incomers, the new diverse people coming into Yzerfontein will create. Ek het in 'n storieboek gelees, en die ou het 'n beeld geskep van rots op die strand, en langs die rots het 'n dryfhout gelê. En dit het my onmiddellik laat dink aan Yzerfontein as jy gaan stap op die strand. En baie keer is ons heeltemal alleen op die strand. En jy sien 'n dryfhout en jy wonder baie keer, waar kom die dryfhout vandaan? Waar het hy getravel? Waar sy omswerminge, deur watter oseane is hy, en hy kom land op jou stoep. En jy tel hom op en jy kyk na hom en jy laat dink, dit is Yzerfontein. Ja, kyk, uiteraard die Weskus is mens maar bekend vir sy vis, vir sy snoek en geelstert, en dan natuurlik as jy dieper ingaan, dan kry jy natuurlik tuna ook. Die see het baie mense kos gegee in hierdie omgewing, en hierdie was 'n baie populêre visvangplek geweest. Vandat dit 'n dorp, en miskien nog voor dit 'n dorp geword het die boere van die binneland hier kom uitspan met hulle wa en pere of muile wat hulle gebruik het in daai tyd. En dan het die ouens begin visvang, en daardie
En jy het 'n heel paar van die bestaansvissermanne later gevestig hulle hierso op die dorp en almal het 'n lewe daar uitgemaak. Maar ek dink as 'n mens op hierdie koppie agter die dorp gaan sit het en jy kan oor baie jare kon jy gekyk het na wie hier verbygekom het jy heel moontlik mense soos Michel wat hier in Oudias en al die manne wat hier verbygekom het op die see en alles maar die pad om Afrika op deel van die handelsroete. Dit sou geweldig interessant gewees het om te sien hoe al hierdie bote verbykom. Eintlik as jy kyk na al die skeepswrakke om ons Suid-Afrikaanse strande, meer as 3000 van hulle, dan kan 'n mens dink hoeveel die see vir mense moontlik gemaak het. En hier by ons, en een interessante ding ook is, die see gee vir ons fossiele van diere, en ons wonder waar kom het vandaan. En as jy op die strand loop en jy tel 'n renosterkaak op, en dit is versteen, en jy kyk terug na die geskiedenis, en jy besef, maar hier wat nou see was 'n gedeelte van 'n wye grasvlakte waarop daar duisende diere geloop het, en hierdie reste is besig om uit te spoel. So daar's interessante goedjies wat die see ook vir ons bied. Nie net kos natuurlik en 'n manier van vervoer nie, maar ook daardie tipe interessante goedjies oor ons geskiedenis. Yzerfontein kruip so diep in jou hart in, dat hy het jou beet gekry voordat jy daar regtig daarvan weet. Jy dink nog, okay, ek is nou op 'n vreemde plek, en ek dink dit is rarig dat jy net so 'n sielerus kan hê in Yzerfontein, want ons is nie so gekommersialiseerd nie. Ons het nou maar die afgelope paar jaar het daar baie meer besighede opgegaan, maar nogtans is dit die hart van Yzerfontein is nog nie gevat nie. Niemand het dit nog gevat en uitgeruk nie. Hy is nog steeds daar.